Dis moeilik om te glo, maar die sanger, digter, liedjie-skrywer Koos Doep is vanjaar al 40 jaar gelede oorlede. En tog, die deentjie draal nog in baie koppe, harte en huise. Vir jaar by die Woordfees bring ons hulde aan sy lewe en werk met die produksie Skielik is jy vry op 1 Oktober om 11 in die Daisy Jones Bar. Ek, Dani Maree, gaan gesels met sy dogter Irma Du Plessis, sy skoonseun, self 'n sanger, digter en liedjie-skrywer Andries Besuidenhout. Andries gaan van Koos se ikoniese liedjies sing met die hulp van die wonderlike stem van Lise Swart onder begeleiding van die uitstekende basgitaarspeler en musikoloog Skalk van der Merwe. Ook deel van die span is die kletsrymer Churchill Modee. Churchill gaan van Koos se gedigte voorlees en gaan ook deelneem aan die uitvoering van die liedjies. En die gehoor gaan trakteer word op waarskynlik die mees ontberende weergawe van Kinders van die Wind wat ek nog gehoor het. Kaartjies is beskikbaar by Quicket.